Met al hierdie amazing tegnieke waaroor ons gesels, wil ek aan iets baie sensitiefs raak. En ek wil jou vra, ek dink mooi daaroor en gaan pas dit toe. Ek beloof vir jou, dit gaan 'n effek in jou lewe hê. Nou hier sit baie mense wat op baie verskillende areas, fisies, emosioneel, geestelik baie seer gekry het. Party het gemolesteer, verkrag en ag, daar is 'n klomp goed wat ons kan noem. En daar's baie tegnieke om jou te help om regtig los te kom daarvan. Want daar's goed wat sit soos 'n ketting aan 'n bal aan jou enkel wat jou vashou dat jy nie in die lewe kan vooruitgaan nie. En dit veroorsaak nie net emosionele skade nie, maar gesondheidsskade. Nou, hoor my mooi. Ek gaan hierdie tegniek vir jou verduidelik en ek vra jou asseblief, pas dit toe. Daai een of twee ervarings wat jy het wat uitstaan soos 'n paal bo water. Ek wil hê jy moet teruggaan daarna. Ek weet dis nie maklik nie, dis nie lekker nie, maar ons gaan môre verder daarna kyk, maar ons moet dit in die emosionele hanteer.